Goeiemôre broeders en susters, ons is dankbaar om vanoggend weer eredienste kan hê wat ons ook uitsaai en ons is dankbaar dat ons op hierdie manier ook weer saam met mekaar tyd kan spandeer. Ons afkondigings vanoggend is in die vergeet my nie wat ook per WhatsApp en e-pos versprei is en ons vra dat ons dit ook daar sal gaan deurlees. Baie dankie. Kom ons raak stil in die teenwoordigheid van die Here. Ons hulp is in die naam van die Here, hy wat die hemel en die aarde geskaap het, hy wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader in ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here vanoggend deur saam te sing. En u kan dit ook volg op die bord, Psalm 128, sy eerste vers, wie deur Gods vrees bewoon. Ons gaan vanoggend ons geloof saam bely in die drie enige God in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf het en begrawe is, wat al die angste van die hel tot in die dood te ondergaan het, maar wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Dit dan vanoggend ons belydenis van wie God in ons lewens is uit die 12 artikels, maar wanneer ons bely dat God ons Vader is, dan vra ons ook wat is ons Vader se wil vir ons lewens? En juist daarom luister ons elke week ook na sy wil vir ons lewens, soos dit in Eksodus 20 opgeteken is. Maar belangrik, onthou altyd as ons daarna luister, in die eerste vers van Eksodus 20 sê die Here vir ons wie hy in ons lewens is. Daar staan, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Vers 3 sê dan, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou,
of die vreemdeling bij jou niet. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hij gerus, en daarom het die Heere dit als een gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan zal je lang blijven woon in die land waar die Heere jou God voor jou gee. Jij mag niet moord pleeg nie, jy mag niet echtbreek pleeg nie, jy mag niet steel nie. Jy mag niet vals getuienis teen een ander gee nie. Jy mag niemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie slaaf of slavin, een bees of een donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Tot zover dan die wet van die Heere. Kom ons, sluit ons oë en dan bid ons saam. Ons Vader in die hemel, almachtige God, ons dank u dat ons vanmorgend ook op hierdie wijze weer kan stil word voor u. Ons dank u dat ons u kan ken as ons Vader, ons Heere Jesus Christus as ons Verlosser en die Heilige Gees as die kracht en die trooster waardeur u in ons levens werk. Ons dank u ook vir die gave van u woord waaruit ons vanoggend ook kan put, dat ons ook daarin nie net versterking vir ons geloof ontvang nie, maar ook daaruit leer hoe ons u moet dien. Daarom bid ons vanoggend dat u deur die Gees en deur die woord sal spreek, Here, dat ons u dienaars sal luister. Ons bid ook vanoggend vir u kerk oor die wêreld heen versprei, al ons broers en susters in die geloof, ons dra elkeen aan die troue Vader sorg op. En ons almalse gebed in hierdie tyd is ook, laat u koninkryk kom. Ja, laat u heerskappy sigbaar word in ons eie lewens, maar ook in die wêreld daar buite. Ja, kom Here Jesus, kom gou. Amen. Ons luister vanoggend na 'n gedeelte uit die woord van die Here uit Petrus uit. Ons staan nou na die einde van hierdie brief toe. Ons het al die hele brief deurgewerk en vanoggend begin ons met die laaste hoofstuk van die boek, 1 Petrus hoofstuk 5 vanaf vers 1. Petrus skryf daar en dan sê hy, as 'n mede-ouderling en 'n getuie van die leiding van Christus en 'n deelgenoot aan die heerlikheid wat geopenbaar sal word, dring ek by die ouderlinge onder julle daarop aan, pas die kudde van God wat aan julle toevertrou is goed op, hou toesig oor hulle, nie uit dwang nie, maar gewillig soos God het verwag, nie om eie gewin nie, maar uit toegewydheid. Ook nie deur baas te speel oor die wat God aan julle sorg toevertrou het nie, maar deur 'n voorbeeld vir die kudde te wees. En dan, wanneer die opperherder kom, sal julle die heerlikheid as 'n onverganklike kroon ontvang. En julle wat jonger is, moet aan die ouer mense onderdanig wees. Almal moet trouwens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat julle kan verhoog, hy julle kan verhoog op die tyd wat hy daarvoor bestem het. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Dit dan vanoggend ons teksgedeelte 1 Petrus hoofstuk 5 vers 1 tot 7 en as kerngedeelte vanoggend luister ons na vers 5 waar daar staan en julle wat jonger is moet aan die ouer mense onderdanig wees en dan baie belangrik die tweede deel van die vers almal moet trouwens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help want God weerstaan hoogmoedig is maar aan die nederiges gee hy genade. Dit dan vanoggend se teksgedeelte waarby ons stil staan. Nou is het so, in hierdie brief waarna ons nou al 'n hele paar keer gekyk het, hoor ons dat ons vreemdelinge in die wêreld is. Amper elke preek het ons vreemdelingskap in die wêreld na vore gekom. Dis waaroor Petrus in hierdie hele brief geskryf het, oor al die aanslae wat daar op die kerk van die Here gemaak word in die wêreld waarin ons leef, omdat ons draers van Jesus se naam is. En ons het baie gehoor hoe hierdie vreemdelingskap 'n werklikheid in ons lewe moet word. Dink maar vir 'n oomblik terug hoofstuk 1.
Daar was die eis geweest dat ons moet heilig leven zoals God heilig is. Hoofdstuk 2 het ons dit weer gehoor, ons moet elke vorm van kwaad moet ons mee ophou, want ons is anders als ander mense. Daarna het ons gehoor dat ons als vreemdelingen ons goed moet gedra onder die mensen. Zelfs wanneer ons verontreg wordt door gezagsfigure, zelfs wanneer ons verontreg wordt in ons eie huishoudings, moet ons goed gedra, moet ons anders optree als wat mensen normaalweg sal optree. Juist omdat ons gelowiges is. Dan het Petrus ook vir ons vertel van ons vreemdelingskap, wat gegrond is in die leiding van Christus. En dan het hy ook mooi verduidelik dat die leiding wat ons nou moet verduur, gegrond is in die leiding van Christus. Want ons is draers van Jezus' naam. En om een draer van zijn naam te wees, plaas jou in vreemdelingskap met die wereld. Maar vanochtend kom ons aan die einde van zijn brief. En Petrus is eerst klaar met zijn voorskrifte oor hoe ons moet gedra in die wereld. Hij is klaar gepraat oor ons gedrag in die wereld. Nou focus hij op ons gedrag teenoor mekaar, teenoor onszelf. Mens kan as te ware sê, Petrus het die cirkel voltooi van hoofstuk 1 vers 1 tot 3, kom hy weer bij hoofstuk 5 uit, bij die uitverkorenis van God. En dan begin hy praat oor ons gedrag binnen die gemeente van God. Hoe ons as gelowiges, as vreemdelinge teenoor die wereld, binnen die gemeente van Christus, geen vreemdeling mag heen nie. Ja, binnen die gemeente mag daar nie vreemdeling wees nie. Binnen die gemeente staan die een in die dienst van die ander. En het is interessant dat mens juist dit moet raak sien, dat ons in dienst van mekaar staan, en omdat ons in dienst van mekaar staan, kan ons ook nie vreemdelinge vir mekaar wees nie. En juist daarom begin Petrus met sy oproep in hoofstuk 5 tot die ouderlinge van die gemeente. Want hulle staan in een besonderse dienst binnen die gemeente, en mens moet dit maar beklemtoon, een dienst binnen die gemeente. En ons allemaal weet na menselijke oortuiging, en ek wil het herhaal, na menselijke oortuiging, nie skriftuurlijke of goddelijke gronde nie, maar menselijke oortuiging, is die ouderlinge van die gemeente vir baie die grootste in die gemeente. En vandag is het nog steeds so, dat baie mense so opkyk na ouderlinge. Maar in Petrus' tyd en selfs later tot onlangs nog in die geskiedenis was een godsdienstige leier, een ouderling, iemand wat een prominente rol in die samenleving ingeneem het, wat een belangrike rol in mense se dagelikse lewe gespeel het. Geestelike leiers was die bekendste, die magtigste, die mees gerespekteerde mense van die samenleving. Kan maar aan voorbeelde denk in Jezus tyd die Joodse raad, wat sy mag en gesag het hulle uitgeoefen. Selfs in die reformatie kan ons gaan lees van die staatsrade wat vir die kerkrade kom vra, maar wat mag ons doen en wat moet ons doen? Die konings en die politieke leiers wat na die kerkleiers toe kom om te vra wat is toelaatbaar en wat is nie. En toch, in baie gevalle kan mens dink wat het daar gebeur as gevolg van dit. Want die menselike sig na mag en geld en status het begin ontstaan en mense het God van sy eer begin beroof. En die ergste van alles is die volk van God op hierdie wyse van God en van mekaar begin vervreem. Soos wat ons dit ook in die tyd van Jesus sien met die Joodse raad. Mens kan amper sê dat daar een kloof tussen die leiers van een gemeente en die lidmate van die gemeente ontstaan as gevolg van hierdie verkeerde siening wat mense het oor posisie van mense binnen die kerk. Kom ons wees eerlik, so iets is nie toelaatbaar binnen die kerk van ons Here Jesus Christus nie. Dit kan nie so gebeur nie. Hoekom nie? Want hy is die enigste hoof van die kerk. Die kerk
is net sy lichaam. En ons allemaal weet hoe die lichaam werk, die hoof bepaal wat in die lichaam gebeur. En daarom, juist daarom kom Petrus en hy wend om eerstens tot die ouderlinge toe, want ons weet nou hoe mense na ouderlinge opkyk en opgekyk het in sy tyd en in die verlede en baie keer nog steeds doen. Dan sê hy, niemand het rede om op hulle self te roem nie. Inteendeel, hy wat Petrus is, kom ons noem het nou by die naam, een van die meest gerespekteerde leidende apostels, een van die wat een leidende rol ingeneem het na die hemelvaart van Jesus Christus, wat voorgeloop het. Hy wie sy woorde hoog aangeslaan is in die kerk van destijds. Hy kom en hy sê, ek is julle mede-ouderling. Ek is ook maar net een ouderling soos enige ander ene in die kerk wat een leiding moet inneem. Hoekom? Want ek is ook net een getuie, een deelgenoot in die genade van God, in die liefde van Christus. Een van die wat die heerlijkheid van Christus in die wereld moet openbaar. En ek hoop die hoor dit, Petrus sê vir ons, hy is nie verhewe bo enige een van ons nie. Hy is nie verbewe bo enige persoon in die kerk nie. Nee, hy is saam met die ander ouderlinge ook maar net een van die herders wat die kudde van Christus moet oppas. Nou, hierdie is baie belangrike beeld wat hy gebruik as hy praat van die opperherder en hy praat van die herders wat die kudde moet oppas. Dan sê hy daardoor vir jou en my, ons as ouderlinge in hierdie gemeentes ook, in Nelspruit en in Barberton, is opsieners van die gemeente van God. Ons is mense wat die skape van Jesus Christus moet oppas. Daar die opdracht wat Petrus gekry het by Jesus self, toe Jesus vir hom in Johannes 17 gesê het, laat my lammers wei, pas my skape op, laat my skape wei. Is ook julle werk, sê Petrus, dis ons werk. Elke een van ons, wat in die kerk een leidende rol moet inneem, moet na die kudde van die opperherder kyk. Ons moet die skape oppas. Hoekom? Want hy het hulle met sy kostbare bloed gekoop. En dis belangrik hoe hierdie werk gedoen word. Daar is net een manier, en dis in liefde. Dieselfde liefde wat Christus vir sy kudde geopenbaar het, toe hy sy lewe vir hulle afgelê het. Want as mens dit nie so doen nie, Jesus self leer ons Johannes 10, wat gaan gebeur as die stem wat daar uitgaan uit die kerk van die Here uit, die ander stem is as sy stem, dan gaan die kudde uit mekaar uitspat, dan gaan die skape weghardloop. Want hulle ken nie daai stem nie. Hulle ken nie die stem van Godse liefde, die stem van Jesus Christus. En daarom kom Petrus in ons hoofstuk en dan gee hy vir ons duidelike opdragte van hoe hanteer ek die gesag wat ek binnen die kerk ontvang. Hoe doen ek my dienswerk binnen die kerk? Maak nie saak wat se dienswerk het is nie al. Dit is in hierdie geval ouderlinge, maar ons weet hy praat van enige dienswerk. Dan sê hy, jy doen het nie uit dwang uit nie. Jy doen het nie omdat jy gedwing word of gedwing voel om dit te doen. Nee, jy doen het gewillig soos God het wil hê. En daarmee sê hy, jy doen het met liefde, jy doen het met ywer. Een mooi Afrikaanse woord is, as jy klaar is, dan sê jy, dit was een plesier. Want jy het dit gedoen, omdat jy wou, soos God het wou gehad het. Die tweede ding wat hy vir ons sê is, hoe doen een mens dit, hoe maak jy die stem van Christus duidelik? Dit wat jy doen, doen jy nooit vir eie gewin nie. Met ander woorde, jy doen het nie om in aansien toe te neem by mense nie, jy doen het nie om ryk te word nie, jy doen het nie om iets daaruit te verdien nie. Nee, jy doen dit omdat jy toegewyd is. Daar die woord, Engelse woord, committed is. Maar toegewyd is waaraan? Toegewyd is aan die opperherder, toegewyd is aan Christus, omdat jy sy liefde dra en sy liefde na mense toe vat. En dis juist waar die laaste opdrag wat hy dan gee, so belangrike opdrag is. Hy sê, moenie jou werk doen deur baas te speel nie. Baie belangrik, moenie jou werk doen deur baas te speel oor die wat aan God behoort nie, sê hy.
Ek hoop jy sien die teenstelling raak. Hy sê, jy is nie die baas nie. God is die baas. Jy is die dienaar. God is die een wat die opdrag gee. Jy is die dienswerker. Christus is die opperherder. En juist daarom moet jy as herder ook voorloop en die leiding gee, maar dan doen jy dit deur self in die voetspore van die opperherder te beweeg en te doen wat die opperherder vir jou sê jy moet doen. En juist daarom is het belangrijk dat ons volgend ook besef, as mens oor herders praat, kan jy alleen een herder wees as daar skape is wat jou volg. Dink dit gebeur baie keer met mense, hulle dink hulle is belangrijk, hulle loop voor, hulle gee leiding, maar as hulle omkyk is daar niemand achter hulle nie. En so kan het ook nie wees binnen die kerk van die Here nie. En dis hoekom Petrus in hierdie stuk wat ons gelees het, spring vanaf die ouderlinge of kom ons noem die herders, die leiers, spring hy direct oor na die gemeente self toe, na die volgelinge toe. En dan begin hy met die opdracht aan hulle, dan sê hy, julle jonger mense moet aan die ouwer mense onderdanig wees. Mense sou dit ook kon vertaal, julle jonger mense moet aan die ouderlinge onderdanig wees. En dit is nog altyd so gewees, as mens daaraan dink, as ons dink oor onderdanigheid, oor gesag, dan weet ons lewe in 'n tyd waar elkeen self gesag wil hê, waar elkeen self besluit wat ek wil hê moet gedoen word en hoe dit gedoen moet word. Ons weet ook hoe maklik ons in opstand kom teen gesag. Juist oor ons hierdie ingebore drang het na vryheid, na belangrik wees, na sterkste wees, na die beste wees. Dink 'n bietjie aan kinders wat speel, gaan kyk 'n bietjie seentjies wat speel, hulle is nogal goed daarmee, om altyd die sterkste, die grootste te wil wees, die wenner te wil wees, die belangrikste te wil wees. En gaan kyk na ons volwassenes, in die wereld waarin ons leef, by ons werke, oorals in die wereld sien een mens dit, mense soek meer mag, soek meer aansien, soek meer geld. Hoor mooi hierdie dinge, hierdie gesindheid van ek wil die belangrikste en die sterkste wees, gee aanleiding tot vervreemding. Hoekom? Want dit gee aanleiding tot een miskenning van Godse gesag en van Godse gesag binnen die kerk. Dit bring wrijving, dit bring verwydering tussen mense. Vooral wanneer een dink, ek is nou eintlik die belangrikste. En dis hier waar die kruks van die saak lê, oud en jong, dominee tot die jongste lidmaat, die babietjie wat so pas gebore is, almal van ons moet onthou, dat ons almal in nederigheid moet lewe onder die kragtige hand van God, sê Petrus. Hy sê dit so mooi, hy sê, almal moet teenoor mekaar nederig wees, almal moet mekaar help. Binnen die gemeente is daar nie ruimte vir die wereldse siening van mag en gesag en belangrikheid nie. Want daar die siening veroorsaak juist vervreemding van mekaar en uiteindelik ook 'n vervreemding van God. Onthou altyd, dat God self 'n groot vraagteken plaas agter die wêreldse siening van belangrikheid. Petrus sê dit so mooi met daardie aanhaling, hy sê, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Want vir God beteken grootheid en belangrikheid, juist dat jy in diens van God staan en in diens van jou medemens staan. Ware grootheid lê daarin, dat ons in nederigheid mekaar sal diens. Naaste liefde vra, dat ons 'n oog sal hê vir mekaar se nood, dat ons 'n oog sal hê vir mekaar se behoeftes. Juis ook mekaar se behoefte dalk aan liefde en aanvaarding, sonder om myself beter te ag as enige iemand anders om my. Ja, ons moet dit nooit vergeet nie. God gee alles wat ons nodig het. Alles wat ons het is genade van God af. En almal kry dieselfde genade. En juist daarom moet ons gedrag ook in 'n gemeente en in 'n gemeenskap van gelowiges getuig daarvan
dat ons in nederigheid voor God lewe uit wie sy hand ons leef. Ja, nederigheid is die een kenmerk waaraan Christene uitgeken moet word. En daarom kom Petrus en dan verduidelik hy dit vir ons met een beeld eintlik wat prachtig is uit die Griekse leefwereld. Waaraan word een slaaf uitgeken? Kom ons noem het maar een dienaar uitgeken in daardie tyd, iemand wat die vuil werk altyd moet doen? Aan slawe kleren. Slawe het anders aangetrek as die rest van die mense. Hulle is uitgeken aan die kleren wat hulle gedra het. Net so is die slawe kleren van die gelovige nederigheid. En nederigheid in die sin dat jy buig onder die krachtige hand van God. Ja, ons weet waartoe in God in staat is. Ons weet God kan oneindig meer doen as wat ons kan bid of dink. Ons hoef nie bang te wees vir die wêreld nie. Ons hoef nie bang te wees om ons in nederigheid aan hom en aan mekaar te onderwerp in diensbaarheid nie. Nee, al daar die bekommernisse wat ons mag hê van wat moet ek doen of wat gaan van my word of wat gaan ander mense van my dink. Al daar die bang wees wat jy mag hê oor leiding wat jy op jou pad kan kom. Moet jy in vertroue in God se hande laat. Met die wete, aan die nederig is, die diensbaar is, gee hy genade. God self sal ons op die dag van Jesus' wederkoms verhoog. En daarmee sluit ons vanoggend af. Uiteindelik kom het daarop neer dat ons gedrag teenoor God bepaal ook ons gedrag teenoor mekaar. Liefde vir God gee aanleiding tot liefde vir mekaar. As ons vertroue in God stel en op God stel en onsself aan God onderwerp, dan breek ons as te ware mure van vreemdelingskap af binne die kerk. En hoe lyk ons gemeente vir jou? Kom ons vra dit 'n bietjie meer persoonlik. Hoe lyk my gedrag binne die gemeente van Christus? Voor jy hierdie vraag antwoord onthou gerus, binne die gemeente van Christus mag daar nie vreemdelinge wees nie. Hoekom nie? Want binne die gemeente van Christus staan jy en ek in diens van Christus, die opperherder, in diens van God ons Vader, maar belangrik ook in diens van mekaar. Amen. Kom ons sluit die oë dan met ons saam. Ons Vader in die hemel, almagtige God, ons dankie vanoggend vir die voorreg wat ons mag hê om ook die slawekleere van nederigheid te mag aantrek. Om ook diensbaar aan U en ons Here Jesus Christus te mag wees binne in die gereformeerde kerk in Nelspruit en Barberton. Daarom bid ons ook dat U ons ook diensbaar aan mekaar sal maak. Dat ons nie vreemdelinge vir mekaar sal wees nie, maar in liefde ook na mekaar sal omsien. Ons bid in besonder vir ons ouderlinge wat U oor ons gestel het. Ons bid vir ons diakens wat leiding gee ook in die barmhartigheidsdienswerk. Ons bid vir elkeen wat in hierdie gemeentes ook liefdesdiens verrig teenoor mekaar. Ja, laat ons liefde U liefde wees. Dat mense as hulle na ons kyk, nie ons as mense sal raak sien nie, maar dat hulle sal sien, hier is een dienaar van God, een dienaar van Christus, gedring deur die gees van Christus. Ons vra dit, want ons weet, ons is in alles van U genade afhanklik. Daarom bid ons ook, dat U elkeen van ons ryk sal maak in liefde vir mekaar, ryk sal maak in vrygewigheid teenoor mekaar, en besonder in hierdie tyd waar die wêreld soveel nood ook verduur en waar daar soveel mense ook siek is en soveel mense geliefdes aan die dood afstaan, vra ons dat U ons elkeen ook U liefdeshande in die wêreld sal maak. Ons bid ook vir hulle in ons eie gemeentes wat siek is, hulle wat swaar kry weens ouderdom, hulle wat bekommerd is oor hulle finansies, hulle wat bekommerd is oor hulle kinders wat swaar kry omdat hulle so baie werk by die skool op 'n slag moet doen. Ja, help ons om daardie bekommernisse in U hande te werk en
en zelf ook die hand aan die ploeg te slaan en voor en toe te kijken en met ijver die toekomst tegemoet te gaan, dienstbaar aan u, dienstbaar aan mekaar. Ons vra dit, want ons weet, ons is sondige mense wat lewe deur u genade. Amen. Onthou gerus ons liefdegawes vir die diens van barmhartigheid, kan u elektronies of via SnapScan ook oorbetaal as u dit wil doen na die diens, en dan ook vanoggend gaan ons afsluit en dan sing ons ook saam vanoggend 'n baie pragtige gedeelte, Psalm 33 vers 8, 9 of ja, Psalm 33 vers 7 en 8, as ek het nou reg uit my kop uit sê. Dit dan vanoggend waarmee ons gaan afsluit. En dan bid ons hier ook, is die seën van die Here toe op hierdie week. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees. Amen.